In the heart of the Free State, near Vrede, South Africa, we visit Christo Cronje's farm. Christo Cronje invested in Lemken, the Carrot 12 cultivator, and Rubin 12's disc harrow, tailored to meet the demands of modern farming. My naam is Christo Cronje, mede-eienaar van die Cronje boerderygroep. Ons boer hier in die Vrede distrik al van 1952 af, waar my oupa begin boer het en toe my paale, en ek en my broer is nou so 24 jaar wat ek self op die plaas is. Ons besig is met 'n saaivertakking wat ons mielies, sojas plant en dan vee, vleisbeeste en braaikuikens. So dis in kort wat ons hier in Vrede doen. Ek het in 2012 die eerste keer met Lemken te doen gekry. Afkry het by my 'n trekker geleen vir 'n boeredag en op die boeredag het hulle Lemken karaat, ek kan nie eers onthou nie, karaat 9 of 10 met die trekker gedemonstreer, en dit was my eerste waar ek die eerste keer 'n Lemken produk gesien het. En so het ek met Karel begin gesels, wat ek toe in 2012 ontmoet het, en ja, hulle het vir my Rubin 12 gebring om te demonstreer op my eie plaas, my eie omstandighede, en ek het toe 4 Rubin 12 9,5 meters deur Afgri by Lemken gekoop, wat ek baie tevrede mee is. Die kwaliteit van die produk, die werkverrigting wat hy bied, die saadbed wat gelos word, ek is baie tevrede daarmee. En so het ons toe na die Rubin 12s begin kyk om ons grondverdigting op te breek en ons bytel gewoonlik, en so verander ook goed deur seisoene, en soos wat die goed aanbeweeg, het ons toe nou na die karaat 12 begin kyk, en ja, begin van 2024 het ek weer 'n oproep van Wessel wat by Lemken is gekry en gesê hy wil graag weer vir my die karaat 12 kom demonstreer, dat ons 'n bietjie wiskunde agter dit kan doen, om te kyk of hy nie vir my kan geld spaar nie, na die werkverrigting en die kwaliteit. En so het dit gekom dat hulle weer vir my implement gestuur het. En saam met Wessel en Karel het ons die dag die implement in die land gesit, gedemonstreer, en tot ek tevrede was. En toe het hulle vir my gevra, kom ons gaan doen 'n paar syfers agter die ding. So ek is baie tevrede met die kwaliteit wat ek gekry het. Dit was die regte besluit op die regte tyd gewees, wat vir my boerdery finansiële voordeel gegee het. Ek is baie tevrede met die produk. Ek is Karel Binnik van Lemken Suid-Afrika en ons besoek vandag hier een van ons gewaardeerde kliënte, Christo Cronje van Cronje Boerdery. Hier agter kan ons Christo se span karaat 12 7 meter sien. Vir Lemken is dit baie belangrik om innoverend te wees en ons probeer altyd 'n oplossing vir ons kliënte daar bied. En soos ons kan sien hierso, met die uitskakel van een bewerking, bespaar hy geld en bewerk sy lande baie effektief. The Carrot 12 is an excellent machine for farmers like Christo. Farmers who need a reliable, adaptable and efficient cultivator to tackle difficult cultivation challenges. The Carrot 12's design makes it one of the most versatile cultivators in the market for both shallow and deep cultivation, for farms with heavy and light soil. A perfect solution for minimizing lateral pull and maximizing the incorporation of stubble into the soil. The Carrot 12 will ensure a perfect delivery of superior performance in all soil conditions and provides reliability you need for a flawless field finish. Lemken, where innovation meets your needs.